Goeiedag en baie baie welkom hierso by ons oordenkingtyd saam waar ons weer 'n bietjie kyk na die wysheid wat ons kan kry in die boek van Spreuke. Vandag gaan ons verder in die hoofstuk, ons kyk bietjie na Spreuke 4. In vers 6 sê dit die volgende: Moet nooit afstand doen van die wysheid nie. Dit sal jou beskerm. As jy wysheid lief het, sal dit jou beveilig. Nou hierso vandag in Spreuke kom sien ons iets van dat dit ons leer dat net wysheid sal ons veilig hou. Net wysheid, as ons naby aan dit leef, sal dit ons veilig hou. Maar hier is die ding wat dit vir ons moet kom leer, dat ons nooit afstand van dit moet afdoen nie. Ons moet nooit op ons menslike insigte of dit van die wêreld moet volg nie. Ons moet nooit van daai goed afleef nie, want die kans is groot as ons van ons eie insigte en kennis gaan afleef of die wêreldse kennis gaan afleef, is die kans so groot dat jy jou lewe kan opmors, dat jy kan seer kry. En ek dink nie dis God se wil of dat hy wil hê een van sy mense moet dit beleef in hulle lewe nie. So daar waar jy sit, is jy besig om elke dag naby aan God se wysheid te leef in 'n verhouding met hom waar jy hom ken, waar jy na sy wil vra, waar jy bid, waar jy dit soek in die skrif, of is jy elke dag besig om op dit wat in jou kop inkom of dit wat die mense rondom jou sê dat jy net dit volg en vorentoe gaan? Maak seker, soos hierdie skrif sê, dat jy nie afstand doen van goddelike wysheid, van die Here se wysheid nie, want is net by hom waar jy in 'n regte rigting kan instuur, waar jou gaan help in 'n moeilike omstandighede of wat vir jou die krag en die wysheid, die insig sal gee om vorentoe te gaan. Maak nie saak wat se omstandighede nie. So daar waar jy is, maak seker jy doen nie afstand van die wysheid wat God vir jou gee nie. Kom ons bid ook hierdie lekker vandag saam. Here, so baie dankie, Here, dat ons in hierdie skrif in Spreuke 4 net kan lees, Here, wat sê dat ons nie moet afstand doen van die wysheid nie. En Here, so baie keer dan doen ons afstand. Here, ons gaan op ons eie manier aan. Ons dink op ons eie kennis gaan ons vorentoe kan gaan of dit wat die wêreld sê. Maar Here, vandag kom sê, dis net by u wysheid. Dis net u wysheid wat ons sal veilig hou in hierdie wêreld. Here, en as ons u na u woord luister, net in verhouding met u leef, gaan ons alraai wees, gaan ons ander kant veilig kom en dit gaan ons beskerm, Here, ons harte en gedagtes en ons lewens. Daarom bid ek, Here, vir elkeen wat nou sit te luister, Here, dat U hulle sal beskerm as hulle na U wysheid luister en dit volg. Dankie daarvoor, Here Jesus, en ons bid dit net in U groot en heilige naam. Amen en amen. Baie dankie dat jy ingeskakel het. 'N Lekker dag vir jou. Goed gaan.